Op TikTok. Hallo al die TikTok mense. Right, so ons moet gou hierdie ouetjie bietjie post daarso op Alright, so kom ons kyk gou dat ons hierdie en ons gaan live op TikTok. Okay. En daar gaan hy. Kom ons kyk bietjie. Ronaldo is hierso, Annika is hierso. Okay, daar gaan hy. En as hy, kom ons kyk wie kan almal hier inskakel. Ek moet gou X aan die gang kry. Chevon is hierso, welkom, welkom. En dan gaan ons gou na die X toe gaan en ons kyk of laat ons Facebook aan die gang kry. Zander is ook hierso, Lucky is hierso. Ja, ons praat bietjie oor die prestasies van die karnivore. Ja, daar is sommer groot prestasies wat ons moet vier. Ek gaan so 'n bietjie terugblaai in die geskiedenis in. En ons gaan bietjie kyk. Amanda is ook hierso. Hallo Amanda. Daar sê Karina is ook hierso. Hallo Karina. Ja, so en ons het 'n lekker okselaat bootcamp gehad vandag. En môre is dit Mindset 21. O ja. Leon, dag sê, lekker om jou hier te sien, my maat. Ja, groot stories, né? Groot stories. Ja, so ons het natuurlik 'n nuwe bootcamp gelaunch. Ons het die oog bootcamp gelaunch en die detox bootcamp gelaunch. O ja. Caroline is hierso. Yes. Karina, baie dankie vir die like van die live. So Leon, ek wil gou-gou terugvolg daarso. Ek volg terug hoor. Baie dankie vir die volg. Groot waardering. Ja. So ons praat bietjie oor die karnivoor en ons praat oor dat dit die beste leefstyl is onder die son. Want jy kan letterlik jou gesondheid terugklim en dit is wat ons sien op die bootcamps. Hallo Tarin, Tarin was ook daar by die bootcamp gewees vandag. Baie dankie Tarin dat jy die bootcamps bywoon. Dis lekker, né? Dis lekker om so saam te gesels en saam te leer. Ja. So ons doen Sondag die hare bootcamp, né? So my vrou het nou my hare gesny. Kan julle nou glo? Daar is hy, nuwe haarstyl, né? So Sondag doen ons die hare bootcamp. So dit gaan nou lekker wees. Ek moet nou net daarom Facebook aan die gang kry. Ek praat nou so baie, maar dit is nog nie eens Facebook aan die gang nie. En die Facebook mense wonder nou, waar is ons? Waar is ons nou? So kom ons kry gou-gou Facebook aan die gang. Alright, en daar gaan ons. Live op Facebook. Ja, so ek is baie opgewonde oor hoe die dinge loop. Karina, ons staan op 36.000 volgers op TikTok. Baie, baie dankie vir jou ondersteuning en almal se ondersteuning en bemoediging. En ja, dit is sommer net baie wonderlik. Op Facebook is ons nou 14.000 volgers. Ons is baie dankbaar oor dit. En dan, ja, so op X is ons nie so baie nie, maar dit is alright. Dis alright. So ons gaan gou-gou X aan die gang kry en dan het ons Instagram ook aan die gang kry. Dat ons gou-gou Instagram bietjie live gaan. So hier is die baie, baie belangrike ding wat mens moet besef van karnivoor. As jy karnivoor wil doen, moet jy dit reg doen. Ek het vandag weer dit gesien met die coaching wat ek gedoen het. En ek het besef, maar hierdie persoon, as hierdie nuwe coaching vriend van ons nie die coaching begin doen het nie, sou hy dit verkeerd gedoen het. Hy sou dit absoluut verkeerd gedoen het. En sy spesifieke situasie, julle sal hom nog leer ken, dis net uit baie kroniese probleme. Ek het letterlik vir hom gesê, hy het 'n hele mandjie vol medisyne wat hy vir my aangestuur het, jy weet met die notas en so, 'n hele mandjie vol medisyne. En ek vertel toe vir hom hoe baie van ons coaching vriende al ontslaag geraak het van al hulle medikasies. Jy weet, daar is ons Ernst en Werda byvoorbeeld. Ernst, wat se kar staan jy nie voor? Kom ons sien, hallo, gaan dit goed? Ja, soos Ernst en Werda. Baie baie mooi voorbeeld. Daniel is ook hier so. Hallo Daniel, dankie dat jy die live like, man. Ek het nou sommer baie dankbaar. Annelie is ook hier so. Hallo Annelie. Jan is hier so. Jan, hallo Jan, aangenaam. Ja, sê man, nee, dis lekker dat jy hier so is. Maar net om terug te kom tot die punt, nê. As ek nou dink aan Erns en Werda, nê. Hulle is nou so 72 jaar oud. En ek dink aan Okkie en Leni, nê. Okkie en Leni, hulle is ook so 72 jaar oud, nê, maar Okkie en Leni is al 550 dae op die karnivoor. Ek het vandag weer met hulle gekommunikeer en dit gaan baie goed met hulle. Okkie het sy tipe 2 diabetes gerewus, MSA omgekeer. MSA is soortgelyk aan Parkinsons. Die neuroloog sê dit gaan so goed met Okkie. Okkie hoef nie eens te gaan vir 'n breinskandering nie. So dit is die tipe goed wat ons mee te doen het. Maar die feit van die saak is, jy moet die karnivoor reg doen. As jy hom nie gaan reg doen nie, gaan hy vir jou byt en dan gaan jy sê dit is die karnivoor se skuld, maar dit is nie die karnivoor se skuld as jy dit nie reg doen, want dan veroorsaak jy inflammasie. So dis baie belangrik om eerder iets reg te doen, anders dan moet mense dit eerder los, in my opinie. I don't know what you say, maar ek dink regtig, as jy iets wil doen in die lewe, doen dit goed, of moet dit glad nie doen nie. En dit is soos 'n resep. As jy 'n resep volg, en jy verander die resep en jy sit nou, doen goeders wat nou nie in die resep staan nie, dan kan jy mos nou nie die resep blameer as die resep nie werk nie. Jy moet absoluut die resep volg. David is ook hier so. Hallo David, lekker om jou te sien, man. Junior Beekman, hallo, Instagram, daar gaat ons, nê. Ja, so dis is baie belangrik om deur te volg met jou commitment, en dit is waar die bootcamps inkom. Dit is waar jy vir mense soos Karina en Lillian en Lida kan ontmoet, op die bootcamps. Hulle bemoedig jou daarso. Jean was ook daar gewees vandag. Ja, en al die coaching vriende, Elizabeth was daar gewees en so aan. En jy kan met hulle praat, en hulle het soortgelyke situasies as wat jy het. En jy kan met hulle praat op hierdie mindset bootcamps wat op donderdag plaasvind. Ons het nou juis môreoggend 10:00, 'n mindset nommer 21. Het gaan so lekker wees om al die coaching vriende daar by mekaar te kry. Getuienisse, groot getuienisse wat ons maar altyd by mekaar het. Ja, Gert is ook hier so. Hallo Gert, dag sê. Ja, so op die einde van die dag kom dit terug tot die punt. Wanneer vat jy verantwoordelikheid vir jou eie liggaam, né? En ek kan nou vir jou sê, almal wat op die coaching is, het daai stap geneem en gesê, ek vat verantwoordelikheid vir my gesondheid. Jy kan nie coaching eers begin doen as jy nie verantwoordelikheid vir jouself gevat het nie. Maar hier is die probleem. Baie mense stel uit, hulle wag te lank, hulle wag en hulle maak klein foutjies en dan hou daai foutjies hulle terug. En dit is eintlik heel onnodig. Ja, so baie dankie aan die Facebook mense. Ek wil gou hulle sê vir die Facebook mense, dankie dat julle hier is. Groot waardering. Vandag toe praat ek met 'n vriend van my. Ek ken hom al seker die beste deel van 12 jaar en hy het diabetes en ons het toevallig vandag met mekaar gepraat. En ek sê toe vir hom, en dis daai video wat ek gemaak het, ek sê toe vir hom, die belangrikste voertuig op sy werf is nie daai mooi bakkie van hom nie. Die belangrikste voertuig is sy liggaam. Absoluut. En hy het diabetes. En ek sê vir hom, dis omkeerbaar. Hallo Steve, dankie man. Hoe gaan dit? Ja. So, en die groot probleem is, wat ek altyd mos nou sê, is mense dink hulle het genoeg tyd. Jy het nie genoeg tyd nie. Kom ek sê vir jou, ek werk met mense, dan val die wiele van die wa af. As die wiele van die wa afval, nee, dan is dit partykeer bietjie laat. Maar as jy betyds skouer aan die wiel sit en 'n plan maak en hierdie plan deurvolg. Maar hierso is die geheim van die storie en Karina weet, nee. Dit is nie 'n korttermyn oplossing nie. Ek bedoel Karina, jy coach al lank, nee. Ek wil gou kyk hierso hoe lank is jy. Skryf in die kommentaar hoe lank is jy nou op die coaching? Ek gaan nou vir julle sê hoe lank is Karina. Is van die 3de Junie af, né? Nee? Van die 3de Junie af coach Karina verlede jaar. Ja. So dit is letterlik nou 'n jaar. Ja. Vandag, Karina, kan jy glo? Gister was dit presies 'n jaar gewees. Ja. Wow, en jy het nog Sondag verjaar ook. So baie geluk, ons moet vir jou 'n liedjie sing vir jou Karnie voor verjaarsdag. Well done. Jette man, 'n jaar, baie baie geluk en baie dankie vir jou ondersteuning. Al hierdie tyd, nê? Nee? Well done. Juffrou Karina het al soveel kommentaar gelewer op video's en so en baie mense omgepraat om coaching te doen. So, baie dankie. Jaco is ook hier. So, hallo Jaco. Nancy. Ja, Jaco, kan jy glo Karina is al 'n jaar op die coaching, hè? Kyk, sy byt vas. Sy byt vas, hoor. Dit is baie goed. Ja man, en sy help ook baie mense. Sy motiveer baie mense en haar ma en haar sussie doen die kar nie voor. Dit gaan baie goed met hulle al twee. En ja, dit is wonderlik. Sonja is ook hier so. Hallo Sonja. Ja. Ja, so op die einde van die dag is dit 'n leefstyl. Dit is waaroor dit gaan. Dit is 'n leefstyl en soos Karina altyd sê, haar motto is wees wys en eet vleis. Ja, dis die motto, wees wys en eet vleis. En ek wil net hê mense moet die goed sien vir wat dit is. As jy na lekker goed kyk of jy kyk na kos, moet jy jou verhouding met kos verander. Ek dink dit is die belangrike ding. En dit is wat ons op die bootcamps baie oor praat, is dat jy jou verhouding met kos moet verander. Jy moet 'n absolute mindshift kry oor hoe jy kos sien. Kos is energie. Kos is nie entertainment nie. Kos is absoluut energie. En as jy wegbeweeg van daai ding, ons het op die vorige bootcamp het ons juist daaroor gepraat, dat jy moenie jouself sien as iemand wat 'n beloning moet kry nie. Jy moenie jouself beloon met kos nie. Jy moet daai ding breek oor jouself. En daar's baie mense wat kosafhanklik is. Ek het vandag weer met coachingvriende, nuwe coachingvriende gepraat, wat absoluut suikerverslaaf is. Hulle is versoeter verslaaf, hulle is suikerverslaaf, hulle erken dit, né? Ja, en hier is 'n bietjie advies vir wanneer vleis my altyd opgestop en ongemaklik laat voel en steeds te karnivoor. Ja, die beste is WhatsApp my, dan doen ons 'n coaching sessie, want jy moet iets verkeerd doen as jy opgeblaase voel. Daar's definitief iets wat jy nie reg doen nie. In jou spesifieke situasie nie. En dit is die ding wat mense nie verstaan nie. Isabel is ook hier so. Hallo Isabel. Daar's nie 'n cookie cutter approach nie. Ek het vandag vir een van die coaching vriende gesê, mense dink mos daar op TikTok en op Facebook, as dit op 'n karnivoor lysie ernstiger is, dan is dit nou maar alright vir my. Nee, dit is nie. Ek het vandag 'n coaching sessie gehad waar ek reguit vir daai coaching vriend gesê het, nuwe coaching vriend, dis die een wat ek nou van gepraat het, wat uit 'n hele mandjie vol medikasie, 'n hele mandjie vol, nê? En nee, is net so 'n lang lys. En ek sê toe vir hom, ek sê wel, ons gaan 'n geselekteerde karnivoor vir hom doen, en as hy nie daai geselekteerde karnivoor doen nie, in my opinie, as hy net 'n gewone karnivoor gaan doen, dan gaan hy nie so goed vorder soos wat hy andersins sal nie. En ek kan jou nou 'n brief gee, nê, dat hierdie persoon, as hy gaan deurvolg, dan gaan hy van daai medikasies in samewerking met sy dokter van dit ontslaa raak. En nie oornag nie, met tyd. Want hy het ook nou nie oornag gevat om siek te word nie. En dis die ander ding wat mens vir mekaar moet sê, is dit vat 'n lang tyd om gesond te word. As mens logies daaraan dink, nee, jy het vir dekades lank, het jy jou liggaam geabuse met verkeerd eet, nee, vir dekades lank, nee, verkeerde goed geëet, verkeerde goed gedrink, nee. En nou doen jy die karnivoor, jy doen dit dalk vir 3 maande of vir 4 maande en jy kry vordering, maar alles is nog nie 100% reg nie. Nou gee jy moed op. Nee man, jy moet deurdruk. En dit is waarvoor die bootcamps daar is. Dis waar jy met mense kan praat soos Joanne en Jacques, ek het nou weer met hulle gepraat. Hulle is sulke sprekende voorbeelde van sukses. Joanne was so siek geweest, sy kon nie uit 'n bed uit klim nie. Dit het haar 4 maande gevat voor haar pyne weggegaan het. Jy weet, en dit is die tipe getuienisse wat jy daar het. Dis die mense met wie jy kan praat, met wie jy kan assosieer. En ek wil altyd weer een wees van 5 mense wat vir jou positief beïnvloed. Maar hier is die ding. As jy 4 vriende het wat partytjie hou, nê? En as jy 4 vriende het wat partytjie hou, dan gaan jy die 5de een wees. Maar as jy 4 vriende het wat oor gesondheid praat, nê, dan gaan jy die 5de een wees. Ek het vandag vir een van die coaching vriendinne gesê, is 'n nuwe coaching vriendin. Ek het vir haar gesê, want sy vra toe vir my, waar kan sy iemand kry wat, jy weet, soos 'n karnivoor buddy kan wees, tipe van. Toe sê ek vir haar, dis op die bootcamps. Op die bootcamps kan jy met toestemming mense se nommers kry. Jy weet, en daar is al baie mense wat nommers uitgeruil het, en hulle het al tot saam koffie gedrink as hulle in dieselfde dorp is, en daai tipe van ding. En dis wat jy baie keer nodig het. Ja, so, een van ons coaching vriende het ook ek het nou juist met, ek wonder of dit nie Jaco was, Jaco, dit was nie jy gewees nie, dit was 'n ander Jaco gewees, ek is seker daarvan, wat gepraat het oor die oefenprogram. Was dit jy gewees, Jaco? Skryf gou daar in die kommentaar. Ja, dink amper so. Kom ons kyk gou-gou. Alright. Ons is daar op die X ook. So, alright. Kom ons kyk bietjie. Always towing. Natal. Ons eet glad nie suiker en stysel of enige snert nie, maar dit wil nie afval nie. Ja, man. Ja. Always towing. Always towing. Ja, dit hang af van wat is in daardie dieet van jou, en dit hang af hoe lank jy dit doen. Ek wil net gou kyk of jy 'n kliënt is. Always towing, skryf gou jou naam. Jaco, o, Jaco. Ja, ek wou sê. Ja man. Ja. Ja. Ja, Jaco, die beginsel is maar doodeenvoudig vasbyt, my maat. Dit is dis verseker so. Ja. Nee, dit is verseker so. Vasbyt en deurdruk. Vasbyt en deurdruk. Ja, vasbyt en deurdruk. Maar WhatsApp my bietjie, Jaco, ek sal nou, dan sal ek vir jou 'n mooi antwoord gee op die WhatsApp. Ah, oké, kom het nou deur. Ons doen dit al 3 maande en 13, ja, maar nou staan jy stil. Oké, dit maak nou meer sin. Ja, oké, dit maak nou meer sin. Yes, nee, maar baie geluk in elk geval met daai 13 kilogram. Ja, so dit is, dit is nou maar een van daai dinge, né? Inflammasie en daai goedjies. Maar gelukkig in elk geval met daai 13 kilogram. Well done, Jaco. Karina, baie dankie dat jy my nommer gepin het. Dis is sommer great. Hey, ons is al op 21. Ons is al op 21. Dis sommer baie great. Ja, so terug na die bottom line toe. Die bottom line is, nee, mense, ons het nie tyd om te mors nie. Ons moet ons gesondheid uitsorteer. Mense wag tot dit te laat is. En ja, op die einde van die dag, Jaco, daai gewig gaan afgaan. Moenie worry nie. Maar hy gewig gaan afgaan. Maar dit lyk vir jou nou of hy stil staan, maar eintlik gaan die sentimeters afgaan. En dit is die ding wat ons op moet fokus. Ja. So, kom ons kyk bietjie. Yvonne is hierso. Dag sê, dag sê. Alright, goed. Daar was vandag in die Oxalaat Bootcamp het ons 'n baie belangrike ding genoem. Karina, ons het gepraat oor fermentasie. Gefermenteerde kos, gefermenteerde kos. Dis nou 'n interessante topik daai. Dis nou 'n interessante topik en ek wonder of ons nie hom moet instem nie. Miskien kan ons dit sommer vanaand doen. En so 'n bietjie ons het die oog en die detox gedoen, maar ons kan fermentasie, die fermentasie bootcamp kan ons definitief instem. Daar's 'n paar oulikes allergieë. Ja, allergieë. Man, ons het 'n vel bootcamp gedoen, maar ek dink dit sal weer 'n goeie bootcamp wees. Maar anyways. Alright, kom ons kyk bietjie. Christian Becker is hier, so ek is seker ek het vir Christian gesien. Kom ons kyk of Christian hier is. Alright. Luvan, baie welkom, baie welkom. Nou ja. Ons is al 23 minute aan die gang, né? Alright. Okay, julle. Ek dink ons moet groet. Ek gaan nou gou-gou so 'n paar lekker video's maak. Hierso vra is, o, okay, ek wil net weet wanneer ek die dokter moet gaan sien. Gebruik. Ook weet wanneer sal ek 'n dokter moet gaan sien. Ja, Jaco, WhatsApp my. Dit is die beste. WhatsApp my gou-gou, dan praat ons daaroor op die op die WhatsApp. Sal jy my WhatsApp, Jaco, asseblief? Okay. Goed. Cool. Dankie, dankie, dankie. Alright. Ja, alright. Julle, ek dink ek gaan groet. Ek gaan gou-gou so 'n paar lekker videoetjies maak op die Tikkertokker. Ek sê vir julle almal baie, baie dankie. Ons doen die hare bootcamp Sondag. Ons doen die testosteroon bootcamp die volgende naweek en môre doen ons die mindset 21 10 uur. Yes. So, dis hy. Ah, daar's Jaco. Okay, Jaco, baie dankie. Ek stuur gou-gou vir jou die inligting, Jaco. En dan boek jy 'n coaching sessie met my. En dit is nou sommer great, man. Daar's hy. Dis nou sommer baie great. Daar's hy. Jaco, ek glo mos nou 'n snaakse ding, né? Ek het amper nie live gegaan nie. En ek sit daar by my vrou en ek sê, hoeveel keer, Karina, het ons nou al live gegaan en dan is daar iemand soos Jaco nou wat my WhatsApp, nou het my nou net ge-WhatsApp. En dan stap ons 'n pad saam vorentoe. Aha. En dit is hoekom ek live gaan. Dis hoekom ek live gaan. Jaco, jy is die rede hoekom ek vandag live gegaan het. Net so. So hierdie is Jaco se live. Right. Alright, Jaco, daar gaat hy. Daar is hy by jou, my mater. Daar is hy by jou. Birre is hierso. Wat sê jy, my maat? Jette, hierdie birre is daarom 'n yster. Birre, ek koop hierso by Wildco. Ja, Wildco. Hulle het nou nuwe eienaars. Ja. Ja, so. Jette, my mater. Jy is maar 'n bietjie besig deesdae, Birre. Jy is maar 'n bietjie baie besig, maar dis mooi. Dis baie mooi. Ek is baie beïndruk met jou werksetiek en effort, my maat. Jy kook. En weer eens baie dankie vir wat jy vir die boere doen en baie dankie vir die goeie woord wat jy vir Karnie voordoen. 'n Groot waardering, hoor. Jy's 'n yster. Jy's 'n yster, my maat. Ja. Ja, nee. En daai fietstoer van jou, né? Manne maar rak. Daai is bietjie groot stories. Groot gees is hierso, groot gees. Baie dankie vir die volg. Bietjie op pad Bella Bella toe. Lekker, man. Ek sal vir my 'n groot voorreg wees om bietjie jou hand te skud eendag, né? Ja. So, nee, baie dankie en weer eens dankie vir al die dinge wat jy doen. Jy doen 10 goed gelyktydig. So dit is amazing. Dis amazing. Ek begin vir AH bietjie terugvolg. Baie dankie vir die volg. Ek volg terug. Alright. En ek het 'n koffiepot hier so naby. Wel, my koffiepot hier so uit. Alright, ek het terug. O, jou account's private. Aha. Groot Gees, ek volg terug, hoor. Ek volg terug, Groot Gees. Ja. Ah. Daar sê, nee, maar baie dankie, daar sê. Alright, kom ons kyk wie is nog hier so. Alright julle, ek dink ons moet groet. Ek gaan gou 'n paar videoetjies maak. En dan ek wil gou met vir Jaco gou net hierso antwoord op sy WhatsApp wat hy vir my gestuur het. Ah, Birre is sommer daar op Facebook ook. Mooi man. Birre, jy is sommer oral, you're all over the show. That's very good. Very good. En nou ja, okay. Julle, ons groet. En dan praat ons weer. Alright, mooi aand vir julle, hoor. Vrede, voorspoed. Dankie Karina, mooi bly, né? Dankie Adrian. Adrian sê bootcamp. Ja, bootcamp, né? So. Alright. Nou goed. Okay. Daar sê. Alright julle, vrede, voorspoed en dan praat ons weer. Mooi aandjie daar vir julle.